Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkings uit Sherwood gemeenskap op hierdie woensdagoggend. Ons wil vir elkeen van julle sê baie welkom. Hoop jy het 'n pragtige mooi dag. Ons lees uit Titus uit. Titus hoofstuk 2 vers 6. Onthou eers het hy met die ouer mans gepraat, toe met die ouer vroue en toe sommer so met die jonger vroue tussenin. Maar nou is hy by die jong mans. Net so moet jy die jonger mans vermaan, om hulle verstandig te gedra. In alles moet jy self vir hulle een voorbeeld stel van goeie werk, suiwerheid in die leer, waardigheid in gedrag, gesonde en onaanvegbare prediking. Dan sal elke teenstander in die verleentheid kom, dat hy niks sleg van ons sal kan sê nie. Vriende, weer een keer, dit is maar nog altyd so, dat daar mense is wat goed oor die kerk wil sê. Mense wil negatiewe goed oor die kerk sê. Dit was van die begin af so. En die manier hoe ons reageer op dit, is regtig baie belangrik en baie bepalend. So, elke keer word hierdie woord gebruik verstandig. Maar kyk, ek het ook twee jong mans in die huis. Ek wonder of jy die woord verstandig met jong manne in dieselfde sin kan gebruik. Maar dit is die oproep, nee, dit is die ding wat julle jong manne moet hoor. Stop net eers, dink mooi. Gaan vra dalk 'n bietjie raad. Ook die manier wat jy werk moet 'n voorbeeld wees. Kom ons gaan doen ons werk. Almal van ons, kom ons doen ons werk, dat dit 'n voorbeeld is vir mense, van hoe verstandige, gelowige mense hulle werk doen. Amen. Dit is oggend, Here Jesus, en my eerste gedagte wanneer ek wakker word, is nie noodwendig dat ek vir u wil dankie sê vir 'n rustige, veilige nag. Om eerlik te wees, al wat ek dink is, ek moet opstaan, badkamer toe gaan, hapie eet en dan gaan draf. Maar ek wil liever terugklim in die bed, die kussing op my kop sit en verder slaap. Want het gaan nie net oor die vroegoggend oefening, Here. U weet dat die res van my dag ook net 'n gehardloop, 'n gejaag, 'n altyd vinniger en beter geskarrel is. Ek is so moeg, Here. Ek wil tot rus kom. Natuurlik kan ek nie sommer stop en die baan verlaat nie. Vandag lyk die wêreld mos maar oral so. Ek kan dit nie sommer eiehandig verander nie. Ek moet tog werk. Buitendien is daar vir ons, wat wel werk het, te min hande vir te veel take. Daarby moet ek tog oefen om fiks te bly, om my beste te kan gee. Nou ja, daar is nie die opsie om sommer weer in die bed te klim nie. Maar dankie dat ek met u kon praat oor so 'n doodgewone ding. Dankie vir die perspektief wat u my altyd gee wanneer ek dinge voor u uitpraat. En dankie dat u my weer 'n sprankie sin gee in die dolle gejaag. Hier gaan ek dan nou maar weer, Here. Hou my bewus van u. U wat deur die dag se gehardloop by my bly. U hartlik mos saam met my. Amen. Vriende, ons wil net vir gemeentelede gelukwens, wat eerste wat hulle huweliksherdenking vier, Susan en Frank van Antwerp, baie geluk julle, en dan verjaarsdag, Lorraine Chambers, Nina Dreyer, André Hetsmal, Wayne Stik en André Tron. Baie geluk julle, ek hoop dit is sommer 'n pragtige dag vir elkeen van julle. Nee, tot ziens, mooi dag vir julle.